die tema van ons tweede preek in die reeks in die Johannes Evangelie is die hemel op aarde huwelik. En 'n subtitel, water, wyn, bloed en gees. Dis interessant dat Jesus sy eerste wonderwerk net volgens die Evangelie van Johannes gedoen het op 'n bruiloft. En hy water en wyn verander en julle ken eintlik wat hy daar gedoen het. Die vraag is, hoekom het hy, Johannes, dit so geskryf, dat dit die heel eerste wonderwerk is? En wat wil hy daarmee gesê het? Nou, het ek al gesê, Johannes is 'n boek wat nie, soos die ander evangelies onderbegin en voorbereid en die goed is deur mekaar. Johannes kyk, en skryf die evangelie van ander kant, die uitstorting van die Gees, ander kant die opstanding, ander kant die weergawe. En wat hy sê net voordat hy hierdie wonderwerk verduidelik, is daar vers 51, die eerste hoofstuk, wat sê, hy sê van Nathanael, hierdie op die kaap op die neemde geroep op die vyeboom, Nathanael, jy sal saam met ander mense sien, hoe die hemel oopgaan, en die engele op en af klim na die seun van die mens. Wat hy wil sê, jy gaan beleef, dat die hemel die aarde gaan aangaan. En dan begin hy sê op die derde dag daarna, wat eintlik hy op die opstand, was hy by die bruiloft gewees. En daar het hy water en wyn verander. Wat hy nou gesê het, ek kom herskep alles. Johannes 1 begin sê, in die begin was die woord by God, en die woord was God, en deur word alles tot stand gekom, en toe die duisternis ook. En nou sê die woord het weer mens geword en ons kom woon om te herskep. Hy gaan jou nie maak, hy maak jou die spiegelbeeld van die liefde vir Jesus. Maar hy gaan ook instellings hernie. En die eerste een wat hy wil nie maak, is die huwelik. Wat hy sê. Hy wil water en wyn verander, en die huwelik is 'n ding wat sprankelend wees, en die huwelik moet 'n plek van wyn wees. Hoe lang weet jy, wyn maak jou vreugdevol, en dis lekker. Nou maar van die moslims wat hy kan wyn drink. En hy spice daai huwelik op. En dan, die volgende keer dat hy weer eet saam met sy disippels, of een van die laaste keer, is in Johannes 13. En dan sit hy, by die laaste avondmaal, en waar hy water en wyn verander het, en gesê, dis eintlik my huwelik moet soos lekker wyn wees. Vat hy die wyn, en hy sê, as julle wyn drink, moet dit julle aan my bloed laat dink as julle by mekaar is. Maar wat het my bloed gedoen? My bloed sal julle sien, was julle, sodat julle volkome by God kan wees en uit 'n matige liefde kan leef. En sodat my gees in julle kan bly en dat julle juis die liefde van God in jou kan hê. En dit is waaroor hierdie hele gelykenis gaan. Is om vir jou te wil sê en vir my wil sê, weet jy wat? As jy verstaan dat jy nie gemaak word, dan is dit moontlik vir jou en ons sal dit nie glo nie dat jy 'n huwelik kan hê met jou en op aarde is. Maar kyk hoe ongelukkig huwelik is ons nou al op aarde. Dis hoekom mense daar uitklim. En weet jy wat is die kans dat as jy die eerste huwelik in Suid-Afrika trou, dat dit suksesvol kan wees, is net 65% van 45% van kinders of mense wat trou, want hulle is kinders, as hulle trou na 20 jaar, sy huwelik eindig in die skuil. Dis interessant, dat 80% van daai huwelike wat skei is dan eintlik eerste. So tweede huwelike doen beter. Maar vandag wil die Here vir jou sê, jy wat in die huwelik is, en ek sal vir jou verduidelik weer gaan regkry, dat jy inderdaad hemel op aarde kan beleef het. En dis van julle wat dit beleef, van julle wat dit al beleef het, is van julle wat dit weer wil beleef, maar is ook van julle wat nou sit en wonder, weet, gaan ek dit maak? Ek is ook in die huwelik, so ek praat vandag met vir jou ondervind. Maar kom ons lees die gebeurtenis. Ek eers daai vers 51 is. Dit verseker ek vir julle, sê Jesus vir Nathanael, julle sal die hemel oop sien, en julle sal die engele van God sien op en afklim na die seun van die mens toe. En op die derde dag, die volgende vers, was daar 'n bruiloft in Kana in Galilea, en die moeder van Jesus was daar, en Jesus en sy disippels was ook genooi na die bruiloft toe, hy het van feeste gehou, nie? En toe die wyn opraak, sê Jesus sy moeder vir hom, hulle het nie meer wyn nie. Waarom sê jy dit vir my? My tyd het nog nie gekom nie, sê Jesus.
Sy moeder sê, Johannes, luister, doen net wat hy vir julle sê. En dan sê sy, 'n klipkanne gestaan soos hierdie, wat die Jode gebruik het om hulle mee te was by reinigingsrituele. Elkeen het so tussen 90 en 100 liter water gevat. En Jesus sê vir Johannes, maak hulle vol water. En hulle het dit tot bo toe vol gemaak. En toe hy vir hulle toe sê hy vir hulle, skep nou daarvan en gaan gee vir die seremoniemeester. En hulle het so gedoen. En die seremoniemeester het nie geweet waar die wyn of die drink vandaan kom nie, maar die kelners het geweet. En toe die seremoniemeester die water proef wat wyn geword het, dit is die bewys daarvan, en die bruidegom, het hy die bruidegom geroep en vir hom gesê, dat mense gewoonlik is die goeie wyn voor, as mense baie gedrink het, dan van die swakke gehalte, wat het nou nie gebeur? Jy het die goeie wyn terug. En dan sê, Johannes die eerste wonderteken het Jesus in Kana gedoen, in Galilea. En hy daar is sy heerlikheid, wat blyk, sy grootheid, sy goedheid. En sy disippels het tot geloof in hom gekom. Toe het hy die preek maak, toe gebeur daar iets met my, dit is my, so asof die verhaal van Kana, en hier Johannes eintlik die stadiums verduidelik van waar die huwelik gaan. Jou eerste fase is daar hemel op aarde huwelik, is die wynhuwelik. Dis die honeymoon huwelik. En julle almal ken dit, en as jy nog nie getroud het, dis iets om na uit te sien. Want wat gebeur, is jy sien hierdie wese van wie jy hou, en dan gaan jy wat hulle noem in 'n fase van verliefdheid, en dan is die liefde blind. En wat eintlik gebeur daar, is dat jou liggaam reageer, die endorfine, dopamine af te skrik. Jy is eintlik op drugs, soos kokain, maar jy, die ander een is jou drug. Daarom is jy blind vir alles. Paar maasie maak jouself, jy kry van daai. As hulle sin, dan sit ons so op mekaar, en dit is verskriklik. En daai een maak niks verkeerd, dit is 'n wonderlike tyd. Dis 'n genade tyd, waar die Here jou die genade gee om te laat voel, hoe is dit, waar iemand jou regtig lief het. En hoe, jy weet, ek het vrouens gesien, dan was sit hulle op die viswater die hele dag, saam daai man. Ek kon nie kry. Hy loop in die mols rond, hy kom in die drade, wat is hier nie gaan, hy was hare, sy wange blos, dit is wonderlik, ek vraag van, wat is hierdie man hoe? Ek kan nie glo nie, hy luister na alles, en ek sê, hy verstaan my, soos niemand. En dan kom ek by myself op trou, hierdie ding moet ewig aan, sê ek, nee, dit kry, kom ons trou. En dan trou, en in daai tyd, dit is die honeymoon tyd, né? Ek wil alles, julle weet, is net right. Die ding wat hulle nie weet nie, is dit is net genade gewees. Hulle reageer net op mekaar op 'n manier wat goddelik is. En dan op 'n dag, dan word alles net blou. Dis die tweede fase, dis die water, die wyn is op. En dis blou, Lorika Rakse in die kie. Alles is blou, om my heen. Is dit blou? Ok, net al daai maandag blouheid gevoel, gaan nie echt. Jy weet, wat het nou gebeur? Ek verstaan my nie meer nie. En jy weet, dat sy luister nie meer na my nie. En ek moet sê, ek ben nie lief nie, ek moet sy nou met my sê, wat het ek doen, wat gaan ons met allemaal? En wat daar gebeur eindelijk in die blauw huwelik, is die juices loop. En wat jy nie dan kliek is, nou kyk man, hierdie vrou wat ek gevat het, moet ek verstaan, moet ek nou lief hê. Liefde. En liefde beteken om 'n ruimte vir haar te skep om te leef. En daai ding beteken offers. Maar nie nou so die ek te gaan. Jy weet, wat het nou gebeur dat jy nie meer saam met my water toe gaan nie? Ek sit nou alleen in visvang. En jy weet, en jy gaan nie meer saam met my mol toe nie. Jy sê altyd daar in jou garage besig. Wat is hier gebeur? Wat het hier gebeur? Dis die ek te gaan. Want dis vir ons is. Ons eie liefde is groter en dis die blou huwelik, dis die water. So wat het gebeur? Is die wyn niet gemaak. En die wyn word net niet gemaak as 'n ou verstaan wat Jesus vir jou doen. Jesus het homself geoffer, hy het 'n sacrifice. En ons het gelees uit die eerste in Johannes, gaan kyk na die preek, dit is op die website,
dat van altyd al weet ons, as jy iets wil hê, moet jy iets gee. Dit is 'n wet van die lewe, want God was ook, so dis maar die offers vandaan kom. So Jesus wil vir ons sê, ek wil hê Here moet liefde vir my gee, en vir jouself of ander mense, en om dit te doen, gee ek al my liefde vir jou, en ek offer myself vir jou, my lewe. En die liefde is om 'n ruimte te skep vir mense om te leef. Dis die eerste ding wat hy gedoen het. Dis die eerste ding wat hy gedoen het, en hy sê, jy sal nie in 'n huwelik gelukkig wees, voor jy nie besef, dat jy moet sacrifices bring vir die ander om gelukkig te wees nie. Paulus sê dit in Efesiërs 5:21, hy sê die geheim is dit, is dat jy uit eerbied vir wat Christus vir jou gedoen het, dit aan mekaar sal doen. Die man met die vrou lief hê en die vrou met die man leer, dis sacrifices vir man en vrou lief te wees. En wat hy eintlik sê, is ek het nie met Susan getrou met die idee dat sy my van gelukkig maak nie. Nee, ek het gesê, in hierdie aarde sal ek die man wees wat haar die gelukkigste sal. Dit is die change wat in jou kop moet plaas, dit gaan nie jou nie gaan maak, dan sê ek vir jou, jy soos nie weet wat sy gaan doen, wat gaan jy anders doen? Ja, Olofsin of haar nie gelukkig. Wie sit in heilig wat sy doen? En die oomblik wanneer daai ding gebeur, dan skuif alles in. Maar dit is 'n baie moeilike ding, en wat ons moet verstaan is die agape liefde van God wat in jou hart kom. Mense liefde doen nie die ding. Dis 'n opwelling en ons het verby. En dit is nou waar die 4de fase van die geesfase. Dat Jesus sê, want as julle my nou gesien het, sê in Johannes 14, en julle het my lief, sal ek die Vader vra, dat hy die Gees sal gee, om na jou toe te kom, en om my liefde in jou hart te kom uitstorm. En Paulus sê dit so mooi in Efesiërs 5, vers 5, hy sê, as dit swaar gaan, Romeine, hy sê, as dit swaar gaan, hy sê, dan verheug ek my bietjie die swaarte, en dat my lewe my volharding. En die volharding leer my glo, en die glo gee my hoop, en die hoop beskaam nie, want die Gees stort die liefde van God in my hart. So, wat ek nou geleer het ook, elke keer as dit swaar gaan met my, en ek gaan na die Vader toe, dan besef ek nie die ekkigheid het nou alweer twak aangeheer. En dan betuig die Gees my, om weer na Susan toe te gaan, in liefde. En dan is dit weer hemel en aarde. Want jy moet die Gees toelaat om die liefde van God oor jou te laat spoel, daai eie ekkigheid. Anders is dit taboe. Jy gaan dit nie maak, ek sê nou vir jou. Want wat gebeur met jou? Luister na hier, as die Gees in jou kom, dan maak hy jou lyf liefde. Jy neem Jesus op te jouself. En Paulus het 'n beskrywing gegee van wie dan is 1 Korintiërs 13, hy sê, dan is die liefde, dis nou jy. Dis nou Willie, dan lyk Willie so, hy is geduldig, hy is vriendelik, hy is nie jaloers nie, hy sê oor praat. Is dit nie Willie wat jy trou nie? Natuurlik is dit. Jy sal ook sê, dis die enige wat getrou het. En ek tree nooit so om, dat iemand anders op gemaklik voel. Dis nie 'n geburp en 'n gedit en gedagte, hy sal denk. En hy soek nie altyd sy eie belang nie, sê nie dat ek wil doen nie. Nee, hy kyk na my. Wat wil jy doen? Maar sê, ag ek weet jy wil 'n bietjie uitwerk, maar doen 'n bietjie uitwerk en dan gaan vir ons. Dit is daai tipe van. En hy's nie lig geraak met klein goedjies nie. En hy hou glad die boek van die kwaad en sy oop. Die boek van die kwaad. Dis wat die liefde aan jy doen. Hy sien ook by die agape liefde is. Nee, onthou jy wat het gebeur ons laas by Maal was nie vergeet. Ek vee uit. En hy haat onreg. Hy kan dit nie vat. En hy verbly op die waarheid. Want die liefde wat in jou is, glo alles, kan môre beter wees. Ek hoop dit sal so wees, en ek vertra alles. Dit sien, net eenvoudig die huwelik in jou aarde. Want dit is wat Johannes wil sê, hier vir jou grab is, man. Hy sê, dis wat vir jou daar is, mense kyk na ons. Jy weet, met Susan se werk in nou Indië is, in Filippyne, en Indië sê, man, hulle huwelike word gereel. Dan word ek maar lief vir die man. Nie enige kees nie, want pa, ma, check die ding uit, wie genoeg geld, en wie soos ons, en kies hy mense. En hulle sê, dis nie eintlik sleg as wat julle het, dis nie so. Wat maak ons met die keuse wat ons het? Ons maak troos, ons kan nie. So nou wil ek jou vra, as jy na hierdie 4 moontlikhede kyk, waar is jou huwelik op die stadium? Is dit daar by die honeymoon is moontlik? Of is jy by die blou moon? Waar? Om my. Of begin jy besef die agape liefde, die bloed moet daar wees? Of is jy al by die plek waar die Gees
met jou werk. Jy was al onder, maar jy is weer bo, jy is meer bo as onder, en die een wat met jou getroud is gelukkig. En die gees van God bly in jou. Die gees van God het gestalte in jou gevind. Die gees van God het mens geword in jou, en jou huweliksmaat kan dit sien. Ek vra jou, jy kan nie by een van die vier wees. Goed, wie is by die eerste? Nou, so nie bestem, maar ek weet nie weet, wat jy aanstel. So die vraag is, miskien die tweede vraag, is wat die huwelik, dink jy verdien jou huweliksmaat, wat Jenny en jou nie oog kyk het, jou jong was gesê, my ouderlijke man, jy gaan nie die man vir my kinders wees. Ek gaan saam met jou die buiten gaan, wat die huwelik dit nie verdien hy? En die vrou het het gewaag het om te sê, jy weet, ek gaan met jou snork opzicht en maar alles opzicht tot een dag die dood is. My ma sê, sy het net een man as die ouder, sy gaan nie nog een man sê. So wat huwelik dink jy verdien jou huweliksmaat en meer as dit, wat huwelik dink jy verdien jou kinders? Want weet jy wat? Die huwelik wat jy en jou kinders vir jou wys is die huwelik, waar jou kleinkinders nog groot word. Want jy en jou huweliksmaat doen baie net soos julle ouers geword. En sy sê, ons sal 'n gees vervul hê. En eintlik wil ek vandag gestop het, want ek dink dit vir hierdie een ou moet dit verstaan. En die hele Johannes aan jou sê, is die gees in jou, het jy Jesus geassimileer, ek sal later 'n bietjie meer verduidelik hoe mense doen, en het jy toegelaat dat hy sy liefde in jou lewe uitstort? Dis die issue. Nie ander goedjies wat jy doen nie, dit kom dan na. Ons sal net nou lied sing, ek het laas keer gesê, dis vir die gees te sê, ek verstaan die goed. Ek krijg nie daarvan. Kom hoor in my, kom maak my hart op so voltuig. En dan beleef ek hoe jy my op lief het en ek my maat kan. Hierdie is die ding, Maar ek graag julle help om die 12 praktiese te sê wat jy kan doen, wat jy sal help. As jy die ding wil voortgaan. Die eerste ene van die 12 goedjies en ek gaan vinnig aan jy gaan, is onthou die water en die wyn en die bloed en die gees. So as jy wyn drink, dan moet jy weet, nie net hier by die nagmaaltafel, maar ook by die huis. Hierdie moet van die bloed laat dink, Jesus se bloed, my skoon gewas, sodat sy gees in my kan bly, sodat ek 'n liefde besig kan wees, om my vrou drink saam met my weer. Verstaan? Die tweede een is vervul mekaar se diep maak heelmaak behoeftes. Ek het verstaan baie verduidelik wat die punt is, almal van ons het 'n behoefte. Wat belangrik is aan 'n behoeftes, en as iemand daai ding by jou bevredig, dan voel jy heel. En die Bybel sê, die man en vrou, sal sy pa verlaat, en ons sal een wees, en ons sal heel wees. Jy moet weet wat het is wat jou huweliksmaat heel. As jy nie weet, kom na my dit keer help om te verstaan, mens bietjie dink wat in jou kinderdae gebeur, ensovoorts, wat het is wat jy wil hê, wat mense moet heel maak. Ek het jou al geen om so saam begin, maar ek sê nie, so saam word heel as jy met haar gesels. Jy sit by hom. So as sy ver van haar afvoer, sit ek net met jou gesels met hom. Dan word sy heel. Nie blomme nie fliek nie. Sy sê, jy praat nie meer met my dan, sit ek net tyd te raas. My ding is vir my al die goeie stories, mense wat in my glo, ek hou van. Dis net so sal glo my, het ingeloop en daar boeke gesien en gesê, dan ek is slim, sy sê met die reg, ons het trou. Ek dink sy is nog gespijt. Ok, vind dit uit doen. Die derde ding, gesels op 'n dieper vlak. Daar's 5 vlakke van kommunikasie. Die eerste een is 3 sides. Kom in die huis, hoe sit liefie, hoe was die dag? Moet sy net nie vir jou begin vertel. Daai op die gang gewas, jy is op die tweede ding is, jy sit en jy praat oor gebeure, wat het vandag gebeur? Die baas het weer afgegaan, so dit is gebeur, of weks het is plaas, maar die dieper ding is, maar wat dink jy van die baas weer? Ja, hy is sleg aan die eind, sê jy maar net verloor. Derde, hoe voel jy oor? Hier staan 'n maat te kom, maar eintlik gee op 'n kans, verstaan, so dit gevoel. En dan, 5de vlak, stilte omdat die ander daar was. Ons sit nie daar in die restaurant op selfoon en ons niks te sê. In elk geval, ek sal later op selfoon preek, dit is nie besonder. Maar dan is daar stilte, en dan sit op die bank, want jy is met jou maatjie heel tyd, en jou hand vas. Sy is lekker om by jou te wees. Kijk, derde ding, konflik moet jy goed hanteer. Daar is net 3 redes vir konflik. Weet jy wat is 3? Net 3. Die eerste een is rommel. Die tweede een is kommunikasie en die derde een is houding. Maar so saam
op die snelweg sonder petrol gestaan, en sy is kwaad vir my, is die vraag, wie moes die kar van petrol gemaak? Dis rollik. Ek kan jou help, en ek voel self kwaad, is dit my. As dit ek was, wel, dan is daar 'n moeilikheid. Kommunikasie is om duidelik te sê wat jy wil hê. Ek het vir jou gesê, gaan jy in 5 uur daai plek kry. Ook het nie lekker geluister nie, dit kommunikasie en houding, is los daai bad houding van jou. Jy weet, dis nie die 3 goed. Ok, die 5de ding is deel geloof op mekaar. Kyk, 'n mens moet verstaan dat in die verhouding het jy God, jouself en jou huweliksmaat. Dit is die 3 partye wat daar is. Jy gaan saam kom in besigheid, en die interessante ding, is dit 3 op jou, nadat jy aan God is, nadat jy aan mekaar. Is net so. Ok, 6de ding, deel julle lewe met ander. Iemand sê, a man or woman is not an island. Hoekom nie? Want die ander huwelik kan nie bestry. Nee, ons is so awesome. As jy in die kerk kom, jy moet pelle hê, hou jou huwelik gesond, en hy sal sê, John, jy kan nie so met jou vrou maak nie, verstaan, jy het die vrymoedigheid om te praat. Of jy het baie mooi gemaak nou met jou vrou, of weet jy, die ding is belangrijk, daai checks en balances. Ok, die 7de ding is gin mekaar te vaat. My goeie vriend Huwelik Brand het gesê, geliefdes moet wees soos twee palmbome, hulle moet naby genoeg aan mekaar staan, want hulle takke altyd aan mekaar raak, maar ver genoeg dat die wind tussen hulle kan deurgaan. Jy mag maar jou stokperk hê, maar jy kan nie jou stokperk beoefen in onstuim. Nee, jy moet dit dinge bedink, maar soms moet jy jou man 'n bietjie kans gee. Dan, 8, raak gereeld op mekaar en lag saam. Kyk, die Here het ons so gemaak, hy het vir ons seker moontlik gegee dat afskei is al seker goed gebeur, oksitosien en dopamine. Nou, oksitosien skei net af wanneer ek in jou vat. Dis hoekom as jy die goeie ding doen, dan voel jy sommer goed en aan die einde hou ons mekaar weer vas en jy loop weer uit. Jy weet dit nie. Vrouens wat borsvoed, dis wat hulle gebeur, ons hou van borsvoed. Daai oksitosien word hulle afgeskei. Dis 'n ding wat die Here vir hulle gegee het, sê ek wil hê ons het 'n bietjie hierdie borsvoed, sy voor nog ander melk was. En dopamine, as mense vir jou nice goed sê, en jy lag saam met jou, dan skei jou brein nie goed af. Jy kan nie help, is lekker om te lag. So lekker. Doen dit met mekaar, dis die mense die jy die meeste tyd gespandeer. Dan die 10de ding, doen gereeld goed saam. Ek is so saam kyk van kleins af of van jongs af om voels, en as ek voel het gaan nie goed nie, dan gaan kyk ons voels. Dan is ons daar, dan raak jy nie gewoond aan mekaar. Nou, ons vet life, dan nog beter is, dat jy die vet weg. En alle mense saam, so jy net doen goed saam. Jy moet iets hê wat jy saam doen. En dan die 11de ding vergewe mekaar. 70 maal 7 keer. Rick Warren sê, die huwelik is 'n begrafnisspeel. As jy nie daai ding kan doen, kan jy nie trou. En wat het Jesus gedoen? Sy bloed het oor al jou sondes geloop. En hy sê, vergewe ander mense soos ek jou vergewe. Dis ons Vader. Dan die 12de en die laaste ding is, evalueer jou huwelik van tyd tot tyd. Kyk, 'n mens moet dit doen. Wat jy doen, as jy nou op vakansie gaan en jy ry, mens moet dit nie doen waar iemand kan uitspring en weggaan. So dan vra jy, ons vra wat ons goed doen. Maak jy lysie, en dan sê, okay, wat kan ons beter doen? Ons moet bietjie oefen, en so, maar hier kom jy moeilik, ons minder doen. Jy moet nou nie jou maasker, dan is hier waar jy bietjie die houding moet weggeef. Maar dan sê jy, kom ons werk hier aan. Wat jy dan beleef as jy 12 doen, en jy het van water, wyn en bloed en gees gewees, dan beleef jy elke dag, beloof jy, hemel op aarde en jou huwelik, niks anders as 'n spieelbeeld van God se liefde tussen twee mense. Easy man, easy as pop. Okay, wat nou moet gebeur is, en ons gaan nie die lied sing, ons wonderlike lied, Chariots of Fire, maar jy moet ons sing as jy alleen vir die Here staan. En sê, Gees van God, kom woon in my, maak my soos Jesus, en dan gaan jy huis en jy doen die 12. Ek gaan net vir jou post, die weer daarna, kyk, stuur vir jou pelle, doen dit.